Vandag moet ons 'n bietjie verder nadink oor wysheid. Wysheid is nie intelligensie nie. Intelligensie help jou om probleme op te los. Wysheid, aan die ander kant, help jou om probleme te voorkom. Ek het in my lewe al heelwat hoogs intelligente mense gesien wat die domste moontlike goed aangevang het. Dink maar aan Elon Musk se nazi-saluut voor die wêreld se kameras. Hy is, so sê mense, 'n hoogs intelligente man. Maar dit was 'n daad van loutere dwaasheid. Wysheid is belangriker as blote intelligensie. Maar waar kry jy wysheid? Hoe ontwikkel jy wysheid? Wat doen jy om al hoe wyser en wyser te raak? Die antwoord op hierdie vraag is eintlik eenvoudig, voor die hand liggend, maklik uitvoerbaar. Ons kan dit sommer net reg kry. Ons moet net weet hoe. En die resepie kry ons in Spreuke 24 vers 27 tot 34. Let net op. Die teks sê nie, hier is vir jou die resep vir die aanleer van wysheid nie. Die teks praat oor die bittere gevolge van luiheid. Maar terwyl die teks dit doen, kom ons agter hoe Salomo se kop werk. Hier is die teks. By die land van 'n lui mens het ek verbygeloop en by die wingerd van 'n mens sonder verstand. Kyk, dit was heeltemal toegegroei onder die brandnetels. Die grond was oortrek met onkruid en sy klipmuur was afgebreek. Ek het dit bekyk en ter harte geneem. Ek het dit gesien en as vermaning aanvaar. 'n Bietjie slaap, 'n bietjie insluimer, 'n bietjie hande vou om uit te rus, dan kom soos 'n rondloper jou armoede daaraan, jou gebrek soos 'n skaamtelose man. Soos ek gesê het, die teks fokus op die dwaasheid van luiheid, maar terwyl hy dit doen, sien ons ook duidelik die proses wat in Salomo se kop aangegaan het om wysheid te leer. Salomo kyk. Dis stap nommer 1. Hy sien die verval. Stap nommer 2 is, hy neem dit ter harte. Met ander woorde, hy dink daaroor na en leer 'n les uit daaruit. Dit word vir hom 'n vermaning, sê hy. Leer uit die foute van mense om jou. En as jy dit nie reg kry nie, leer dan uit jou eie foute. Want jy gaan hulle maak. Maar in Vader se naam, leer uit wat om jou en met jou gebeur. Dink daaroor na. Mooi dag vir jou. Here, help ons om uit die foute wat ons self maak en wat ons ander sien maak, wysheid te leer. Amen.